Ons het 'n geneigtheid om vas te klou aan sekere idees van hoe ons toekoms wil hê en ons het 'n kortsigtige aardse gesindheid rondom dit. Ons kyk nie verder as wat ons eie behoeftes is nie. En as die toekoms nie uitwerk soos ons wil nie, dan raak ons paniekerig en ons spring rond soos afkophoenders en ons het nie regtig rigting nie. Maar God se weë is baie hoër as wat ons verstand kan begryp. Jesaja 55 vers 8 tot 9 wat 'n baie bekende skrifgedeelte is, sê: "My gedagtes is nie julle gedagtes nie en julle optrede is nie soos myne nie. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede hoër as julle optrede. My gedagtes is hoër as julle gedagtes." God se plan vir ons toekoms is beter as ons. God se plan vir ons toekoms sluit 'n ewigheid saam met hom in na 'n kort tydjie hier op aarde. En ons is geneig om te fokus om die kort tydjie wat ons op aarde is, so gemaklik en so selfsugtig moontlik te opruim. As ons hoop deur twyfel of vrees of bekommernis 'n bietjie skade ly, dan moet ons regtig stil sit en gaan kyk, hoe kan ons dit verander? En hier is 'n pragtige ding wat ek ontdek het. Ons moet ons ek hoop so houding vervang met 'n ek weet so houding. Met ander woorde, as ons oor 'n saak gebid het, moet ons nie sê ek hoop dinge sal vir my uitwerk nie. Ons moet soveel geloof hê en soveel vertroue in God hê dat ons kan sê ek weet so. Ek weet dit. Ons hoop moet nooit verbind wees aan ons aardse behoeftes nie. Ons hoop moet verbind wees aan God. 2 Korintiërs 4 vers 18 sê, ons rig ons oë nie op sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge is ewig. In plaas daarvan om maar net aan te gaan en deur die omstandighede te kruip en om onsself jammer te kry, moet ons met vertroue glo dat God hoop in ons harte sal neerlê en dat maak nie saak wat gebeur nie, dat ons sal vashou aan die bron van hoop, Jesus Christus. Romeine 15:13, mag God die bron van hoop julle volmaak met alle blydskap en vrede, omdat julle glo, dan sal julle hoop al hoe sterker word deur die krag van die Heilige Gees. Die krag van die Heilige Gees maak ons hoop sterker. En Jesus gee vir ons blydskap en vrede as ons vertroue in hom sit. Kom ons maak onsself vas aan sy woord en ons glo sy beloftes. En ons leef nie in onsekerheid nie. Ons leef nie in hoop soos nie, maar in die vaste sekerheid, die ek weet so, dat God het vir ons 'n fantastiese lewe beplan en ons moet hom vertrou in die tye wat dit moeilik gaan. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie dat ons vertroue volkome in U kan sit. Vader, ek wil bid dat U hierdie week met ons sal wees en dat U elke oomblik van elke dag vir ons die wete sal gee dat U in beheer is. Here, maak ons gedagtes op U gerig, sodat ons lewe kan ervaar wat U hand aan hand saam met ons loop. In Jesus se naam, amen.